Goeiedag, dis lekker om weer saam met jou te kuier en kom ons gesels vandag bietjie oor gees en oor waarheid. Die goeie nuus is dat die gees, God se gees is oral. Hy is soos die wind, hy gaan waar hy wil. Presies so kan ons ook enige plek en enige tyd God aanbid. Dit gaan nie oor waar en wanneer ons God aanbid nie, maar meer oor hoe ons hom aanbid. Aanbid jy God met 'n eerlike hart? Aanbid jy met die gees in die gees? Kom ons lees wat Johannes skryf oor die gees en oor aanbidding in Johannes 4 vanaf vers 24 en ek lees vir jou uit die Nuwe Lewende Vertaling. God is gees en die wat hom aanbid, moet hom vanuit 'n hegte verhouding met die gees en in waarheid aanbid. Hoe kom ek by 'n plek wat ek in gees en in waarheid aanbid? Kom ons raak net vir 'n oomblik reël oor ons omstandighede. Die tye waarin ons leef, daar's donker tye, daar's groot uitdagings, daar's omstandighede wat ons druk en is oneerlikheid aan die orde van die dag en dis te mekaar op verskillende gebiede van ons lewens. Maar hoe kom ek by 'n plek wat ek net weer God ontdek? Want daar's soveel negatiewe dinge, dit lyk amper asof daar geen uitkoms is nie. Maar ons God, hy is Skepper en hy is die onderhouer van sy handewerke, magtige koning. 'N wyse leidsman. Die geheim is om nie van hom te vergeet nie en ook nie te probeer om maar jou eie pad te loop nie, want dit is gewoonlik dan wat ons oorweldig word deur die eise van die lewe. Gewoonlik is dit maar ook die ou ek wat 'n bietjie in die pad staan. En een van die belangrikste fondamente in ons lewe wat hierdie gevoel van magteloosheid totaal kan verander in ons verhouding met Jesus, is die wonder van aanbidding en om dit in gees en in waarheid te doen. Een van daardie aspekte wat groei in ons lewe bring, want aanbidding is tog maar net 'n reaksie op God se liefde en sy grootheid. Dit help dat ek nie heeltyd fokus op die negatiewe dinge wat 'n mens so maklik kan aftrek nie. Daarom is dit juis belangrik dat ek voortdurend in aanbidding sal leef. Wanneer ek aanbid, haal dit die fokus van myself af. Die self is net te broos en te klein om die gewig van die mens se honger en betekenis en voortreffelikheid te kan dra. Ons het nodig om iemand groter as die eie ek te fokus. En die antwoord lê in Christus. Soveel oorwinnings kan behaal word deur ware aanbidding voor God. Wat is die waarheid wat ons kan ontdek? Om jou taal te verander van ek na hom toe. Jy sien, ek kan sê ek is moeg, maar hy sê ek sal jou rus gee. Kom na my toe, julle almal wat moeg is en wat swaar laste dra. Ek sal jou kom verkoop. Ek kan sê iets is my onmoontlik, maar Jesus reageer en sê die dinge wat by mense onmoontlik is, is juist die dinge wat by God moontlik is. Ek kan sê ek kan nie meer nie, maar hy sê my genade is vir jou genoeg, want my krag kom juist in jou swakheid tot volle verweesenlikheid. Ek kan sê ek kan dit nie doen nie, maar hy sê jy kan, want ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Sien, ek wil nie bang wees nie, ek wil nie twyfel nie, want Christus kom verander my taal, hy verander my woorde. En ek wil bid dat jy dit vandag sal ontdek, in God se grootheid en in sy heerlikheid. Kom ek bid saam met jou. Hemelse Vader, dankie dat u ons taal kom verander, dat u ons woorde kom verander en dat u daardeur ons vermoëns kom verander. Word vandag, Here, verheerlik in ons lewe en deur alles wat ons doen. En ons maak u naam groot. Want U is koning van die heelal in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê en mag jy beleef hoe God se gees deur jou werk. Sien jou môre.